Welkom by hierdie week se stil word tyd. Ek bid dat jy iewers in jou dag tyd sal maak om regtig tot stilstand te kom. Dat jy by God sal gaan sit, hom sal hoor en sal voel dat hy aan jou hart raak. Margaret Blackie, 'n skrywer en spiritual director, vertel die storie van 'n vrou wat 'n stil retreat bygewoon het, omdat sy al vir soveel jare God soek, tot hom bid, maar net nie ervaar dat hy daar is nie. Sy kon nog net nooit met hom kontak maak nie. Die Vrydag aand met die begin van die naweek het sy opgestaan en sonder skroom gesê, hierdie geestelike kamp is God se laaste kans. As ek God nie op hierdie stil word kan beleef nie, gaan ek uit die kerk uit, want dan weet ek nie of hy daar is nie. Daar was 'n stille skok in die saal na die ultimatum wat sy as het ware gestel het. Margaret het maar net in stille gebed gebid, dat God haar op sy manier en tyd sal aanraak, en sy het aangegaan om die mense soos ouder gewoonte te begelei, om in hulle eie ruimte en tyd stil te word voor God. Nodeloos om te sê, God het aan hierdie vrou se hart geraak. Hy het na haar toe gekom en op soveel verskillende maniere in haar stil word, saggies aan haar hart kom raak. In haar eerlike naaktheid en die feit dat sy die hart van haar deur 'n klein bietjie oopgemaak het, het God ingekom en het sy ervaar dat hy vir haar 'n werklikheid is, dat hy daar is, dat hy omgee en vir haar lief is. Is God vir jou 'n werklikheid? Het jy al sy sagte aanraking gevoel? Beleef jy dat hy persoonlik by jou is, daar waar jy elke dag is? Onthou vandag, God is in jou. Hy is in jou hart, jou lewe, jou omstandighede, jou verhoudings. Hy is in die gewone roei en stoei van jou lewe. Hy is in jou lag en jou huil, in jou geloof en in jou twyfel, in jou goeie en slegte tye. Hy is daar. Jy moet net bereid wees om jou hart se luike vir hom oop te maak. Onthou nie tweede plek, dat God nie van jou vra om goeie dade te doen of 'n sterk geloof te hê, voordat hy homself vir jou gee nie. Hy vra maar net van jou 'n eerlik en opregte hart. Daar waar jy is, daar kom hy na jou toe. As jy God toelaat om aan jou hart te raak, sal jy beleef dat hy op 'n onverklaarbare manier en op onverwagse tye aan jou verskyn. En dan sal jy hom begin raak sien in baie verskillende dinge. Wanneer jou hart vir hom oop is, sal jy hom sien in die vroegoggend doudruppel op 'n blaar. Jy sal hom hoor in die stem van 'n geliefde, die koer van 'n duif. Jy kan hom ruik in die lekker van 'n vroegoggend koffie, die varsheid na 'n donderweer. Jy sal hom voel in die aanraking van 'n omgee mens, in die sagte vloei van die lewe om jou. Ek wil jou nooi om gereeld tyd te maak om by God te gaan sit. Om sommer net by hom te wees. Jy hoef selfs niks te sê nie. Wees net by hom en laat toe dat God dan aan jou hart raak. Ek bid dat wanneer jy regtig so stil word by God, jy soos Dawid in Psalm 139 sal beleef. Al het ek nog nie eens met u gepraat nie, weet ek wat u gaan sê. U ken my deur en deur, u beskerm my hele lewe. Ek kan dit glad nie verstaan nie, al probeer ek, dit is te oorweldigend. U is oral. Kom ons bid. Vader, dankie dat u aan my, 'n gebroke klein mensie, wil verskyn. Vandag maak ek die deur en die luike van my siel wawyd oop,
sodat u elke deel van my deurmekaar lewe met u sagte aanraking kan voel. Kom, Here Jesus. Ja, kom gou. Ek wag op u. Amen.